Where is it? I'll put the end of the En de eerste plek met een leeftijd van 11,6 secondes, Jack Kilo en El Perfecti. Sorry, general. Uitslag volgens LPL 70 meter is van 0. Dit is de uitslag op de studio 70 meter is finaal. En in de eerste plek met de leeftijd van 13,25 secondes van Midstream College, Miske Sylvier. Dawson van Midstream College. Peter Arnold Jurgen van de Leersteden. In de eerste plek is de leeftijd van 53,5 secondes van Midstream College, Marcel van der Veer. Op de steward bij zijn 200 meter. En die derde plek, Erika Hendricks van Jack Kilo. En die tweede plek, Sandra Staes van Jack Kilo. Dis nie 'n jolly patrollie nie, hè? Ja, jy en Nielen staan na hardloop is gesels. Hè? Julle het gejump ou julle daar. Sê vir my wat dink julle? Is dit 'n speelplek hierdie of is dit 'n hardloopplek? Speelplek. Ja, julle donkies.
Hoekom hardloop julle gesels? Julle moet hardloop man. Okay. Dis nou uittrap parade.